Hallo. Daar is so baie mense wat graag wil weet wanneer die Here Jesus weer terugkom. Mense wil graag 'n datum weet. Presies wanneer Jesus terugkom. Maar Jesus sê niemand weet wanneer hy terugkom nie. Jesus sê die engele in die hemel weet nie daardie datum nie. Ook nie hy, die Here Jesus self, weet ook nie. Die Here Jesus sê in Matteus 24 sê Jesus alleen God die Vader weet die datum wanneer hy moet terugkom. So, as daar mense kom wat vir julle 'n datum gee, sê hierdie datum gaan Jesus kom om jou te kom haal. Dis 'n vals profeet wat dit sê. Jesus sê niemand weet die datum nie. Die datum is ook nie hier in die Bybel geskryf nie. Alleen God die Vader weet wanneer die datum en die uur sal wees wanneer Jesus weer moet terugkom. Nou, in Matteus 24 het Jesus gesê, en julle moet daar gaan lees. Jesus sê, ons moet baie, baie versigtig wees. En Jesus sê, ons moet oppas vir mense wat vir ons probeer vertel van wanneer hy terugkom. Jesus sê, nee, moenie na mense luister wat hulle idees is wat hulle vertel nie. Ons moet vashou aan wat die Here Jesus alleen sê. Sy woorde is die waarheid. Nou, Jesus het ook gesê, wanneer hy terugkom, dan sal hy engele stuur om te skei die mense wat geglo het en mense wat hom verwerp het. En dan sal Jesus oordeel en dan sal hy ons kom haal saam met hom. Daardie dag, nie voor die tyd nie. Daardie dag wanneer hy weer terugkom, sal hy ons bymekaar maak en saam met hom vat. Baie mense het datums probeer gee in die verlede ook. Hulle moes skaam wees dat dit nie gebeur het nie. Want hulle is vals profete. Niemand weet wanneer Jesus terugkom nie. En Jesus kom eenmaal terug. Dit is die einde van alles hier op aarde. Die einde wanneer hy terugkom om te oordeel. En Jesus leer, ek en jy moet voorberei en reg wees. Want ons weet nie wanneer hy terugkom nie. Jesus leer ook dat party van ons gaan sterf voor hy terugkom. Maar ons is veilig. As ons sterf voor hy terugkom, dan kom hy vir jou haal. Jou gees haal. Om by hom te wees. Dis wanneer hy jou wegruk voor die tyd. Dis wanneer jy sterf. 'n Hartaanval of ongeluk of siek, ernstig siek, dat jy sterf of wat ook al gebeur. Dis wanneer hy jou wegruk na hom toe, voor hy terugkom. Daar is nie 'n ander wegruk nie. Maak seker dat jy self die Bybel ken, lees, inneem, dat jy weet wat is die waarheid. Ek en jy moet vir Jesus volg. Ons moenie mense volg nie. En as 'n persoon vir jou probeer leer wat in die Bybel staan, jy moet self ook lees en seker maak daardie persoon vertel vir jou die waarheid. En die Here maak nie die Bybel moeilik om te verstaan nie. Nee. Hoekom sal Jesus die Bybel moeilik maak om te verstaan? Nee. Jesus wil hê dat ook kinders moet die Bybel verstaan. Daarom mense wat maak of die Bybel 'n moeilike boek is om te verstaan. Nee, is nie waar nie. Jesus sê, as ek en jy waarlik wil weet wat in die Bybel geskrywe is, en ons harte oopmaak, ons gedagtes oopmaak, sal hy deur die Heilige Gees vir my en vir jou help om dit te verstaan. Dit is nie moeilik nie. Dit is nie moeilik om te verstaan nie. So, wees versigtig. Baie, baie plekke in die Bybel sê Jesus, wees versigtig. Luister wat hy sê in die Bybel. Gaan soek self in die Bybel. Pas op vir valse profete wat vir jou en vir my probeer verlei en verkeerde dinge leer. So, die persoon wat hierdie afgelope tyd vertel het en datum gegee het wat Jesus kom om ons te kom haal, dis vals. Dis nie die waarheid nie. Niemand kan 'n datum gee nie. As 'n persoon 'n datum gee, hy is vals. Jesus sê, hoe kan 'n mens weet wat hy, die Here Jesus, hy weet nie. Alleen God die Vader. Jy moet vir Jesus volg en luister wat hy leer. Vashou wat hy leer hier in die Bybel. En wees versigtig dat jy nie verlei word deur valse profete nie. Groete.